heilig wees, gaan oor die prys wat Jesus betaal het sodat ons kan wees, dit wat hy gesing het in elke lied, weer as oorwinnaars. Het is hartseer om te sien wat Jesus deurgemaak het, maar ons moet besef die verantwoordelikheid wat daar op ons is, om daar die tyd in oorwinning te kan wees vandag. Dis die sterwe van Jesus se boodskap aan ons. Daai wrede manier hoe hy ter dood veroordeel is in sy lyding en alles wat daarmee gepaard gaan het. Sy dood en dan sy opstanding wat ons verder moet dra as kinders van die Here. Ek het aan julle die mag gegee, sê die Here, om op slange en skorpioene te trap onder al die krag van die vyand. En elke woord van hierdie liede het daaroor gegaan. Jy het net nou gesê dat jy kan nie stil staan op 'n verhoog wanneer jy sing nie. Ek wil net vir jou sê weer daar by die Joodse Shiol in Helton waar ek heel wat kom, is dat klein seentjies van 3 jaar, 4 jaar oud ten volle geklee met die talit en die kapetjie en al die goed om die arms en om die kop en hierdie tipe dinge. En as hulle die Torah lees, dan staan daai klein seentjies die hele tyd as hulle beweeg. As die rabbi sê, okay, that's enough, dan staan hulle doodstil. Maar die oomblik as hulle die Torah begin lees, dan begin hulle beweeg. Ons kan nie stil staan in die teenwoordigheid van God nie. Hulle gee vir ons daardie voorbeeld. Ek wil met jy praat oor 2 gebeurtenisse wat nou op hierdie oomblik plaasgevind het. Jesus is 30 minute gelede is hy die 3de uur gekruisig. Maar dit wat het vooraf gegaan het, is baie belangrik om te weet. En wat ons maak wat ons is vandag, of wat ons maak wat ons behoort te wees vandag, fragello en tetelestai, is die 2 woorde wat ek met u wil deel vandag. Matteus 27 vers 26. Toe laat Pilatus vir hulle Barabbas los, terwyl hy Jesus laat gesel het. Fragello is die woordjie wat daar gebruik word. Ek wil net inlig wat Jesus vir ons deurgemaak het, sodat ons vandag in oorwinning kan leef. Dat ons vandag kan besef, wat beteken dit, dat Jesus ons sondes op hom gedra het en al die vloeke op hom geleem het. En dit het hier begin, by die geseling van Here Jesus Christus. Fragileo is daardie woordjie. Nou die soldate wat verantwoordelik was vir hierdie proses van veroordeling, was bekend gewees as die fragileo soldate. 'N spesiale groep Romeinse soldate, nie omdat hulle goed was nie, maar omdat hulle sleg was. Dit was daardie soldate gewees wat totaal en al emosioneel onstabiel was. Hulle was sadiste gewees. Hulle kon hulle nie in die oorlog gebruik nie. Want as daardie sadistiese gees in hulle wakker gemaak is, het hulle tot hulle mede soldate langs hulle probeer doodmaak. So onstabiel was hierdie soldate gewees. So hulle was gekies gewees om hierdie oordeel te vel oor gevangenisse, die fragileo proses, om hulle te gesel. Wat 'n geweldige, geweldige, uitmergelende en 'n doodsgevaarlike proses was, dat Jesus nie daar gesterwe het, terwyl hierdie geesteling plaasgevind het nie, was as gevolg van ander soldate, Romeinse soldate, wat hom weggeruk het van daardie toneel af, om hom te laat kruisig. Hulle het swepe gebruik, wat 6 punte gehad het, en elke van hierdie punte was van agter tot voor met ysterpenne vasgemaak. Fyn ysterpenne, om soveel as moontlik skade aan 'n liggaam te bring. Daardie penne 1 hou was 6 houe gewees. En dit was 2 soldate wat die veroordeele geslaan het. Een het hierdie kant gestaan en slaan en die ander een het van daai kant af gestaan en slaan. As hierdie se hou laat val, sal dit val daai in 'n sy hou van voor tot onder. En as daar nie meer 'n heel plek agter was nie, het hulle daardie gevangene omgedraai en het hom van voor af begin slaan. Jesus was nie gefragello ooreenkomstig die Joodse tradisie of die Joodse veroordeling van 40 houe na 39 houe nie. Nee, dit was 'n Romeinse keiser wat gesê het, gesel, fragello. Dis wat Jesus deurgemaak het. En dis hoe die proses gelyk het.
Daardie man is vasgemaak aan 'n houtstomp omtrent 1,5 meter hoog, is hy vasgeboei sodat hy nie kon beweeg of wegruk wanneer die houe val nie. Want elke hou het vir hierdie sadistiese soldate getel. En daar was 'n gelag en daar was geld geplaas tussen hierdie soldate gewet wanneer hierdie persoon sal doodgaan. Hulle het 'n weddenskap gehad vir elke veroordeling. Dis wat Jesus vir jou en my deurgemaak het. Fragello. Dis woorde wat ons lees en ons verstaan nie wat dit alles beteken nie. Daar is 'n prentjie en ek wil hierdie prentjies moet u aanskou, hoe wreed dit ook al mag wees. Dis die naaste van die werklikheid waar ons kan kom, wat Jesus deurgemaak het in hierdie geestelingsproses, nog voordat hy gekruisig is, ter wille van jou en van my, om vandag in oorwinning te lewe, om te kan sing, ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, dit het hier begin vir ons. Dat ons vandag in oorwinning kan leef, dat ons vandag kan inbeweeg in die troonkamer van die Here en kan neerval en sê, Here, Here, ek is die kind, ek het u lief. Dit het alles hier begin. En dis hoe dit gelyk het, wat hulle nog nie klaar is, wat hulle is gereed om hom weer te slaan, en is toe wat die soldate ingegryp het, en daar die soldate weggedryf het, en Jesus gevange geneem het, of hom verder te vat na die kruis toe. Fragello. Dan lees ons in 1 Petrus 2 vers 24, deur wie se wonde julle genees is. Dis daar die wonde waarna die woord van God verwys. Hierdie wonde wat met die fragello proses aan Jesus se liggaam gedoen is, sodat jy en ek vandag hier kan sit en hoop het vir Jesus wat kom om ons weer te kom haal, kan jy sê amen. Daardie woordjie wonde in Grieks is molopsie wat beteken fatale, diep, hewige bloeiende wonde wat op die hele liggaam voorkom. Nie net 'n paar streepies of 39 strepe op die rug nie, maar die hele liggaam. Molopsie dui op 'n totale verwoesting van die hele liggaam van die persoon voor en agter, deur wie se wonde jy genees is. Kan jy sien hoekom ons vandag in oorwinning kan leef? Hoekom ons kan sê, Here, U is ons Vader? En hoe kom Jesus weet soos wat die word gesê, hy weet wat in jou hart aangaan. Hy weet wat jy deurmaak vandag. Hy weet wat jou ongeloof is. Hy weet wat jou vrese is, wat hy dit deurgemaak. Hy was daar. Jesaja 43 vers 5, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Ek wil teruggaan, kyk hoe het Jesus se liggaam gelyk. Hy is verbrysel. Dan gaan hy verder in Jesaja 42 vers 14, soos baie hulle oor u verstom het, so misvormd was sy voorkoms, geen mens meer nie, en sy gestalte was nie soos die van 'n mensekind nie. Die geskiedskrywer sê, dat toe Jesus die kruis gedra het, op pad na die berg waar hy gekruis het, het selfs sy moeder Maria hom nie herken nie. Matteus 27 vers 7 tot 31, daarom neem die soldate van die goewerneur Jesus met hulle saam in die goewerneur se paleis, dis na die fragello proses, en bring 'n hele leerafdeling, spira, tussen 300 en 600 soldate, harde Romeinse soldate, gevoellose soldate, wat opgelei word om dood te maak, om oorlog te voer, bring, en hulle kom teen hom op, en kyk wat doen hulle, hulle trek sy klere uit, en werp 'n rooi mantel om, en hulle vleg 'n kroon van dorings, en sit dit op sy kop, nee, dis 'n verkeerde vertaling, hulle het op sy kop ingeslaan met stokke, so skerp was hy dorings gewees, hy het stokke gevat om dit in te druk in sy kop, daardie dorings het in sy kop ingegaan, dit het ingegaan en uitgekom tot hier hang sy kant van die gesig, dit het Jesus deurgemaak, so dat jy en ek vandag kan sê, onse Vader, wat in die hemele is, so dat jy en ek vandag, sy troonkamer kan ingaan, en sê, Here, dis ek, is ek vir jou, Here, onthou u my nog, Here, dan sê Jesus, ja, ek het vir jou gesterwe, my kind,
Jy is in my handpalms uitgegraveer. En hy riet in sy regterhand en hulle val op hulle knieën voor hom en bespot hom en sê, wees gegroet, koning van die Jode. En die Bybel sê, elke knie sal buig en elke tong sal bely dat hy is die seun van God. En hulle stop nie daar nie. Hierdie uitgemergelde, geslaande lichaam van Jesus, hy kon feitelik nie meer staan nie, hy het hom opgetel, en stokke onder sy arms geplaas, dat hy net op kan bly. Hy het op hom gespoeg, hy het riete geneem, en het sy kop geslaan. Dit is nie riet wat breek, so wat ons riet ken nie, dit is 'n bamboesriet, wat nie kan breek nie. Hy het daar ook gebruik, om scaffolding mee te bou, kan nie glo, hoe sterk is daai riet, hy het hom geslaan, op sy kop, in sy gesig en oor sy lyf wat al reeds totaal en al verbrysel was. En nadat hom bespot het, trek hom hantel uit en trek hom sy klere aan en lei hom weg om gekruisig te word. En as daardie man Jesus nie gehelp het nie, het hy op pad na die kruis, het hy gesterwe. Maar God het bepaal op 'n bepaalde uur, 3 uur vanmiddag, 3 uur vanmiddag, precies daardie dag, het Jesus gesterwe aan die kruis, as die lam van God, vir jou en my, kan hy sê, amen. Sodat ons vandag, hier is 'n prentjie wat jou dalk laat huil, maar laat jou huil met opgewondheid, Jesus was bereid om het te doen, sodat jy vandag hier kan sit, en 'n fees kan vier en sê, die paasfees beteken vir ons, vrymaking van alle sondes, alle ongeregtigheid, die paasfees beteken vir my, ek sal saam met Jesus in die wolke sing met die wegraping, ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer. Maar die story eindig nie hier nie. Ons story van oorwinning en redding, bevryding eindig nie hier nie. Dit eindig aan die kruis. Tetelestai. Johannes 19 vers 30, toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. Tetelestai. Wat beteken, dis nou afgehandel. Wat beteken, nou het ek my werk klaar gedoen. In die Engelse vertaling, it is finished. En hy het sy kop gesak, en hy het gesterwe, sodat jy en ek kan lewe. Ek het gekom, sodat jy lewe en oorvloed kan hê. Maar die story eindig nie daar nie. Die story gaan vir jou en vir my aan. En die grootste woord wat nog hoor het, is hierdie, the greatest word from the greatest man on the greatest day in all eternity, is toe Jesus uitgeroep het, tetelestai, dis vir jou gedoen, my kind. Jou rekening, jou skuld is ten volle betaal. Ach, kan jy sê, amen. Kan nie sien hoekom ons rede het om vandag feest te vier. Maar jy weet het dat Jesus het het deurgemaak, sodat jy en ek dit nie hoef deur te maak nie. Maar die story eindig nie hier nie. Tetelestai beteken, Satan is verslaan. En dan kom die woord en hy sê, Lukas 10 vers 19, kyk, ek gee aan jou die mag om op slange en skorpioene te trap, en oor al die krag van die vyand, en dit het alles begin by tetelestai, ek het my werk gedoen, my kind, nou moet jy die werk voortsit, om Satan onder jou voete te verbrysel, en hy sê, en niks sal vir jou ooit onmoontlik wees nie. Besef jy wat Jesus se dood vir jou beteken? Besef jy wat hierdie fees vir ons as kinders van God beteken? Dis 'n fees van oorwinning. Dis 'n fees wat sy tetelestai. Die Here het sy werk gedoen, maar hy gaan aan om sy werk deur my te doen. Tetelestai, jy het direkte toegang tot God. Hebreërs 10 vers 19 en 20, terwyl ons dan broeders al Delfos, mede gevegsgenote, ons is bloedgenote man, ons is allemaal broers en sisters in Christus, vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan door die bloed van Jesus op die nuwe levende weg, wat hy vir ons ingewy het door die voorrangsleeu, dit is sy vlees. Prys die Here. Satan, ek hoef nie te lei nie, want Jesus het klaar gelei.
daarom glo ek, my lyding is al reeds op die kerkkruis gedoen, en daarom kan ek in oorwinning wees, want die God van vrede sal die Satan onder my voete verbrysel. Besef u waarvoor Jesus gesterf het? Dit alles staai, dit alles vir jou. Dit alles staai, hy het opgestaan. Maar die story eindig nog nie hier nie. Die story gaan verder en hy sê vir ons, jy my kind, is meer as 'n oorwinnaar. Kan ons vandag, wanneer ons nagmaal gaan gebruik, vir Here dankie sê wat hy gedoen het. Vir jou en vir my, sodat ons vandag hier kan wees met die wete, die Here God is aan my kant, Pastor Tertius. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat hierdie tetelestai gebeurtenis vir ons die begin van nuwe dinge is, ook vandag, in die kosbare naam van Jesus. Ek dank U daarvoor, Here, in Jesus.